ons hier stop ingooi voor ek die polisman kon aansit, het ek gesien hy het gebyt, polisman aangesit, aangeslaan, die vis is nie groter nie. Die gevolgtrekking vir die dag is dat die tots beslis werk en jy moenie bang wees om met dit te speel nie. Die tot net so tot as 'n backing saam met 'n deegie, 'n backing saam met 'n pit, twee tots waarvan een 'n tot is en die ander een 'n backing. Almal het vir ons gewerk. Ongelukkig kon ons nie die groot vis aan die hoek kry nie. Danley float met 'n banana tot as backing en kan julle sien, die hoek is solied in die vis se mond, is nie soos gewoonlik die geval is met die floatjies wat ons hulle aan die kant van die kop vang. Danley float met 'n halwe Perdeby tot as backing. So ongeveer 15 vis in 'n kwessie van 'n uur en 'n half, so die vis byt baie goed. Die uitdaging by die Vaaldam Bonanza gaan wees om die groter vis aan die hoek te kry. Die klein vis is gewillig om te byt. So ek dink die voorbereiding van jou voerplek om 'n goeie bed op te bou en dan na die bed toe te hengel, en ek voorspel dat daai vis in die aand gevang gaan word.